Dis 'n reuse grondeis en 'n omstrede een. Maar vandag het die departement diegene wat geraak word probeer gerusstel. Hy sê die eis is nog in sy beginfase en kan ongeldig verklaar word. Volgens die departement is die kans dat grond van die eienaars weggevat sal word bitter skraal. We are not allowed to cause social disruptions as part of the implementation of this act. But like I'm saying, we cannot at this stage make any determination on that issue. Maar sakeondernemings sê die onsekerheid laat die ekonomie skade ly. Spesifiek ontwikkelaars en mense wat eiendom besit wat nog nie bebou is nie, onder geweldige groot risiko dat hulle nie verder noodwendig hul grond gaan kan ontwikkel nie. Raak betrokke by 'n instansie, 'n georganiseerde landbouinstansie of enigiemand anders na jou vrye keuse, maar raak betrokke by daai mense en begin proaktief optree. Inwoners is bang die eis kan lei tot opportunisme en nog soortgelyke eise. Vandag was die Tswane stam juis omgekrap omdat hulle eis oorgesien is, omdat die wet bepaal grond wat voor 1913 afgeneem is, word nie in ag geneem nie. We don't expect us to give the land back, but they must give us an equitable compensation. Die departement se onafhanklike navorser gaan nou van die eiendomme besoek om die geldigheid van die eis te ondersoek. Eienaars en inwoners van die betrokke streke kan dit ook teenstaan en het tot 1 Junie tyd om skriftelike voorstelle in te dien. Daniela van Heerden, eNuus, Pretoria.